Welkom hier so in George by Besige Lyfies. Hierdie is 'n skooltjie waar ongelooflike kinders bymekaar kom saam met Dina. Nou hierdie skooltjie is al 14 jaar hier so in George en vandag gaan ons 'n bietjie partytjie hou en feestyd hou saam met hulle. Kom ons stap in. Hallo, ek is Dina Fourie en ek is die eienaar van Besige Lyfies. En ek wil net sê vandag, hoe geseënd is ons om 14 jaar al 'n verskil in maatjies se lewens te kon maak. En geseënd omdat Jesus die pad voor ons stap. Ons sou dit nie sonder hom kon doen nie. Ons is regtig dankbaar vir sy bewaring en beskerming en liefde deur hierdie 14 jaar. Omdat ons net 30 maatjies inneem elke jaar, 'n kleine groepie, is dit soveel meer lekker, want ons kan absoluut liefde uitleef teenoor ons maatjies, ons ouers, want ons ken almal individueel. Ekskuus dat ek so emosioneel is, maar 14 jaar is 'n lang tyd en te dink dat amper 500 lyfies deur hierdie skooltjie is absoluut amazing en is so 'n seën van die Here af. Hier onder die groot ou plataanboom het soveel maatjies al gespeel op ons gras en so leer ons speel speel. Ons juffrouens is van hoogstaande gehalte, het 'n absolute liefde vir ons maatjies en ons ouers. Ons ouers sien elke dag ons onderwyseresse, ons juffrouens en kan met elkeen individueel praat sou hulle wou. En dit is wat so lekker is van ons klein klein skooltjie. Dan 'n liefdevolle, gelukkige kind is wat ons wil kweek by Besige Lyfies, want Besige Lyfies is nie enige ander skool nie. Hy is spesiaal. Hy is baie spesiaal. Ons is baie trots op ons speelskool. En ons weet dat die Here ons nog lank sal dra. Aan al die ouers, my man, almal wat in my geglo het om hierdie skooltjie 'n realiteit te maak 14 jaar terug. Baie, baie dankie vir julle geloof in my en dat julle geglo het ons kan dit doen. Dit is 'n absolute eer. Hallo, ek is Elaine Bouwer. Ek is die skoolhoof hier by Besige Lyfies. En ek gaan sommer net vir julle sê hoekom is ons skooltjie so spesiaal en uniek. Ons het nie meer as 10 in ons klas nie. Ons maatjies is nie meer as 10 nie. Ons juffrouens kan daai ekstra persoonlike aandag aan elkeen gee. En ons het 'n oop deur verhouding met ons ouers. Ons hou graag kontak met ons lyfies se vordering gedurende hulle skoolloopbaan en ons hou hulle prestasies dop. Ons lyfies bly maats al verlaat hulle ons skooltjie en ons eerste ou lyfietjies wat hier begin het 14 jaar terug, hulle is nou in graad 11 en hulle is nog steeds almal beste maats. Dankie. Soos julle nou gehoor het, is dit 'n absolute fantastiese skool en as jy eers hierso is, dan raak jy deel van 'n familie. Maar nou gaan ons 'n bietjie partytjie hou. Kom ons gaan kry die maatjies. Besige Lyfies, wat 'n ongelooflike kleuterskool. Ons dogtertjies Mianay en Emma Eigelaar was albei daar. Ek dink al van 3 maande of 6 maande af. So al hulle vorming en daar gebeur. Klomp Mara het ons by Besige Lyfies aangekom en dan wil hulle nie huis toe gaan nie, want dit was vir hulle so lekker om saam met hulle maatjies te speel, om saam met hulle juffrouens tyd te spandeer. En dan natuurlik die groot hoogtepunt vir ons was die konsert aan die einde van die jaar waar jy 'n kampstoel kon bring en op die kombersie kan kom sit en na hulle vertoning kom kyk. Dit is memories wat ons nooit sal vergeet nie. Wat 'n skool. Besige Lyfies is absoluut ongelooflik, want Jesus se lig skyn daar elke dag. Wanneer jy in die oggend daar instap, die deur oopgaan om jou klein lyfie af te laai, kan jy weet daar is mense wat waarlik omgee. Hulle help hulle, hulle leer hulle, hulle maak hulle wys. Hulle begin die dag op die regte plek, op die regte oomblik. En van daar word jou kind grootgemaak onder waardevolle mense se luister, se beskerming en mense wat regtig omgee. Jy sal nie 'n fout maak om jou lyfie in Besige Lyfie in te skryf nie. Ons Ons is baie dankbaar vir sy tyd daar. Besige Lyfies is 'n fantastiese skool omdat dit klein genoeg is waar elke kind se stem tel. Die kleuterskool, albei ons kinders was daar. Hulle is baie lief vir die juffrouens. Die juffrouens gee om. Daar's baie speeltyd. En dit is so lekker dat Besige Lyfies 'n klein skooltjie is met groot hart en groot liefde vir ons kinders. Besige Lyfies was vir Janie 'n skooltjie vol liefde, laggies op veilige arms, 'n plek waar sy groot drome gedroom het en met selfvertroue kon groei. Die herinnering en fondasie wat hier gelê is, loop vandag nog saam met ons. Sy Christelike aanslag, haar liefde vir akademie en liefde vir musiek. Ons harte is vol dankbaarheid. Een keer 'n lyfie, altyd 'n lyfie. Besige Lyfies is 'n wonderlike skool wat na die behoeftes van elke kind kyk. As 'n mamma wat albei sy kinders by Besige Lyfies skool gegaan het, kan ek getuig dat hierdie skool regtig 'n wonderlike werk doen. Dina en haar span is wonderlike mense en hulle kyk so mooi na die kinders. My twee seentjies was verskriklik lief vir hulle juffrouens en hulle mis hulle nou nog. As dit nie vir Besige Lyfies was nie, dink ek nie my kinders sou ontwikkel soos wat hulle gedoen het nie. Hulle is emosioneel sterk en ook op die vlak wat gereed is vir skool. Besige Lyfies was vir ons kind die beste. Huis weg vanaf haar huis, waar ons met 'n geruste hart kon weet dat sy die beste aandag en versorging sou kry, net soos haar mamma dit vir haar sou gee. My dogtertjie het absoluut floreer by Besige Lyfies en kon nie wag om uit die kar uit te spring elke oggend en om die dag te begin nie. Sy het so vinnig aangepas en hulle het soos 'n tweede familie geword vir ons met die hoeveelheid liefde en moeite wat hulle vir elke liewe kindjie gee en die moeite wat hulle doen met elke liewe dag se beplanning van die aktiwiteite is ek weet nie waar hulle al die idees kry nie, maar dit is absoluut fantasties gewees vir hoe vinnig sy leer en gestimuleer bly. Sy was nog nooit so gelukkig soos by hulle nie en ons sal altyd dankbaar wees vir hulle. Ek en my dogtertjie Emma het in 2018 George toe getrek en dit was die eerste skooltjie waarheen sy toe is en ek is so bly dat ek by Besige Lyfies plek gekry het vir Emma. Dit was regtig 'n huis weg van die huis af. Die onderwysers het haar lief gehad soos hulle eie en sy was altyd net in die beste hande daar. Bia was 7 jaar gelede by Besige Lyfies by Dina en Elaine en al die oulike hulpassistente en dit was 'n absolute fondasie vir Bia. Besige Lyfies was 'n veilige hawe vir my kinders, 'n tweede huis en hulle het ook daar 'n tweede ma gehad en hulle het so baie vaardighede daar geleer, sosiaal, fynmotories, grootmotories en dit was so lekker vir hulle daar. Hulle het so gehuil as ek hulle in die middag kom haal. Ons sal Besige Lyfies nooit vergeet nie. Ek het die voorreg gehad om 7 jaar deel te wees van die Besige Lyfie familie. Die klassies is klein en intiem en speel leer hulle met al die lekker aktiwiteite en taakies om reg te maak vir groot skool. Albei ons kinders is baie gelukkig gewees in Besige Lyfies en definitief reg gewees vir die groot skool. Nou soos julle kan sien is Besige Lyfies definitief die perfekte plek vir jou klein kindjie. Maar ons staan nou hier so in 'n klaskamer en soos julle kan sien is dit kleurvol en dit is net 'n prettige speelplek waar jy leer. Want speel en leer moet by mekaar wees. Stem jy nie saam nie? Hi, en nou is ons by die klaskamers. Kom ek wys julle gou-gou rond. Hierdie is ons leeuklas. So dit is ons 4 tot 5 jaar maatjie se klassie. En tannie Elaine is hulle juffrou. En hierso is die maatjies dan nou voordat hulle na graad R gaan. Hier is tannie Naïs se klassie. Tannie Naïs is by die maatjies 3 tot 4 jaar. En dit is haar klassie. Sy is in die vetkruitklas en hulle gebruik baie vetkruite en baie verf. Hier is ons badkamer waar ons steeds ons potty training doen en 'n toilet. So ja. Welkom by die bytjieklas. Hier is die bytjie se klas en hulle is in die verfklas. En hulle is ons maatjies 2 tot 3 jaar. Nou ons heel laaste klassie is ons heel kleinste maatjies, ons hasieklas. Ons hasieklas is maatjies 16 maande tot 2 jaar. En in hierdie klassie kom daar gewoonlik nie meer as 5 maatjies nie. Soos julle sien, is Besige Lyfies definitief 'n ongelooflike skool. So as jy jou kind hierso wil insit, asseblief gaan na hulle webwerf toe, sit jou naam op die waglys, want dit is definitief die moeite werd en dit is die plek vir jou kind. Julle moet 'n lekker dag hê. Bye.